Right, môre julle. Ons is vandag hier met drie koeie. Hulle horings is besig om in die kop in te groei. So ons sny hulle gou af met hierdie kabeltjie. Daar kan jy sien daai horing is besig om daar in die kop in te grou. So ons het sommer net hierdie kabeltjie met twee houtjies wat ons dan nou net so heen en weer, jy kry jou plek op die horing. En dan vat jy hom net so heen en weer tot hy nou af is. Ons sal nou net sien, partykeer dan bloei hy maar. Ander kere is hy alright. Maak maar seker dat die bees, ons het hom hierso met 'n neusstang wat ons haar vashou mee. Ons kopklamp het ook hierdie yster hierso wat maak dat hulle koppe nie kan lekker oplig nie. Daar het hy hom nou afgesny. So gelukkig vir ons sit ons nie met bloed daar nie. As jy hom dan nou bietjie korter sal afsny soontoe, dan gaan jy met 'n klomp bloedvate sit daar wat dan nou erg gaan bloei. Ons is gelukkig hier mooi skoon afgesny. So ek dink nie daar's enige dokterwerk daar nie. Ek gaan hom tog maar net 'n ietsie spuit vir die vliee om weg te bly, dat hulle nou nie kom loop nonsens maak daar nie. Maar ja, dis in kort sommer net so vinnig die toutjie metode. Bietjie anders as die tangknip metode, nê, wanneer hulle jonk is.